Goeiemôre broers en susters, baie welkom by die erediens uitsending van 20 Februarie 2022. Ons sê saam met mekaar, uit u en deur u en tot u is alle dinge, aan u behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Geliefdes, genade vir julle en vrede van God, ons Vader, en van Jesus Christus, ons Verlosser. Ons antwoord nou met 'n lofsang. Ons sing lied 491 daarvan vers 1. Ons ken die Here se wet, veral die samenvatting wat Jesus gegee het, ken ons baie goed. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand en al jou krag, en jou naaste soos jouself. Ons bely ons skuld, en as ons dit doen, dan wil ek graag vandag vir u voorlees uit Barend Vos se Ewigheid in my hart, Psalm 51. Here, wat kan ek sê behalwe dat ek skaam is, bang om op te kyk na u, want u weet. Kan ek dan begin om so te vra, sal u asseblief dit net tussen ons hou? Ek weet nie wat ek sal doen as die hele wêreld moet uitvind nie. Dis erg genoeg dat u weet en dat ek dit uiteindelik aan myself erken het. Sal ek daarom nou aan die slaap kan raak, Here? Ek het die behoefte om al die dinge een vir een teenoor u op te noem, om stap vir stap te beskryf hoe dit gekom het. Maar wil u dit regtig hoor? U weet dit mos. Ag, hoor my as ek sê ek is bitter jammer. Glo my asseblief wanneer u sien dat ek kop onderste bo in u teenwoordigheid bly sit. Ek sien regtig nie kans om u in die oë te kyk nie. En ja, Here, hierdie keer is my trane eg, dit is bittere berou wat so lyk en selfverwyt. Ek moes van beter geweet het. Trouwens, ek het geweet, ek moenie. Maar u weet mos hoe dit is. Die een ding lei tot die volgende. Dit word al hoe makkeliker en makkeliker. Dit draai jou al hoe vaster en vaster. Ek weet steeds nie hoe ek gaan loskom nie. Hoe ek my hiervan gaan bevry nie. Ek weet nie wat dit nog alles gaan vra om te kan ontsnap nie. Bevry my, Here. Maak my los, maak gou asseblief, en vergewe my dan, as u wil. Die Here is gou om te praat, as hy aan ons goeie nuus bring. Dawid sê, praat gou, in die woorde van Barend Vos. En dan kom Paulus in Romeine 3, by vers 21, en hy sê, maar nou het die vryspraak deur God, waarvan die wet en die profete getuig, in werking getree. Dit is die vryspraak wat nie verkry word deur die wet te onderhou nie, maar deur in Jesus Christus te glo. God gee dit sonder onderskeid
aan almal wat glo. Almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie, maar hulle word sonder dat hulle dit verdien op grond van sy genade vrygespreek vanweë die verlossing deur Jesus Christus. Vrygespreek. Dank die Heer. En dan tel hierdie nuwe mense, hierdie vrygespreekte mense, hulle koppe op. Hulle trek as het ware hulle skouers terug en kyk mekaar in die wêreld in die oë en sê, ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Na die vryspraak en vrymoedige belydenis van geloof, doen ons ook saam 'n gebed. Ons neem vrymoedigheid om direk met die Here te praat. Ons buig ons hoofde. Here, onse Vader, ons dank U dat ons vrygespreek kan wees om U ontwil. Vrygespreek kan wees omdat Jesus betaal het vir al ons skuld en sonde. En nou met vrymoedigheid openlik met U kan praat en kan weet dat U vir ons hoor. Dat U luister na elke woord. Dankie vir die groot genade dat ons daarin troos kan vind om voor U te kom buig. Baie dankie dat ons op hierdie nuwe dag nog eens weer 'n keer kan sê U is die Here. En ook kan sê ons is U kinders. Ons behoort aan U in lewe en sterwe. En kan bely dat ons nie sonder U kan nie. Nie kan lewe nie. Nie kan werk nie. Nie kan dink nie. Nie kan sien nie. Ons is van U afhanklik, geheel en al. So ook die aarde. Die aarde wat U gemaak het as U eiendom. Die aarde waarvan U beloof het dat U dit sal in stand hou vir altyd, sal versorg. Baie dankie dat ons U daarvoor kan vertrou. En dat die aarde kan jubel en juig wanneer dit reën, wanneer die plante groei en die diere huppel. En ons daarmee saam. Ons huppel ook wanneer U praat, wanneer U stem laat weer klink, hier waar ons saam met mekaar vergader, maar partykeer ook daar waar ons alleen die Bybel oopmaak en luister hoe dat U stem klink vir elke dag, vir elke oomblik. Ons dankie dat U ons nie alleen laat nie en van ons vergeet nie. Dat U by elke ene is
wat zwaar krijgt, wat ziek is, wat de belevenis het, dat hulle baie hulp nodig het, en partykeer soek en soek en wacht. Ons vraag vertroosting en moed en hoop, om te kan blijf voortgaan, vast te staan, omdat u beloof het, u sal ons nie los nie. Praat asseblief nou met uw woord, zodat ons uw stem kan hoor, net om Christus se ontwil. Amen. Ons skriflesing kom vandag uit Handelinge 5, vanaf die 17e vers. Dit volg op een gedeelte wat begin in hoofstuk 5 met Ananias en Safira, wat oneerlijk was en teen die wil van die Here opgetree het en toe met hulle lewe betaal het vir hierdie optrede. Daarna die apostels baie tekens en wonders onder die volk gedoen en hulle het nie geskroom om daarmee saam te verkondig dat Jezus die opgestane Here is nie. Dan vanaf vers 17 onder die opskrif vervolging van die apostels, die hoëpriester en al sy ondersteuners wat aan die party van die Sadduseërs behoort het, is met afguns vervul en het besluit om in te gryp. Hulle het die apostels oop en bloot laat vang en in die tronk gestop. Maar een engel van die Here het in die nacht die tronkdeure oopgemaak, die apostels uitgelei en vir hulle gesê, gaan staan in die tempel en verkondig aan die volk die volle boodskap van hierdie nuwe lewe. Hulle het gehoor gegee en die môre vroeg na die tempel toe gegaan en die mense geleer. Intussen het die hoëpriester en sy ondersteuners, die leiers van Israel, vir 'n volle vergadering van die Joodse raad by mekaar geroep en wagte na die tronk toe gestuur om die apostels te gaan haal. Maar toe die wagte daar kom, het hulle nie hulle in die tronk gekry nie. Hulle het teruggekom en vertel, ons het die tronk behoorlik toegesluit gekry en die bewaarders op hulle pos voor die deure, maar toe ons oopmaak en ingaan was daar niemand nie. Toe die bevelvoerder van die tempelwag en die priesterhoofde dit hoor, was hulle die veld geslaan en hulle het gewonder wat van die apostels geword het. Net toe kom daar iemand en sê vir hulle, weet julle, die mans vir wie julle in die tronk gesit het, staan daar in die tempel en leer die volk. Toe die bevelvoerder en die wagte die apostels gaan haal, maar sonder geweld, omdat hulle bang was, die volk steek hulle onder die klip. Hulle het hulle voor die raad gebring en die hoëpriester sê toe vir hulle, het ons julle nie uitdruklik belet om die mense in hierdie naam te leer nie? En nou lê die hele Jerusalem vol van julle leer. Boonop wil julle ons ook nog verantwoordelik hou vir hierdie man se dood. Petrus en die ander apostels het geantwoord, 'n mens moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. Die God van ons voorvaders het Jezus uit die dood opgewek nadat julle hom vermoor het deur hom aan die kruis te hang. God het hom verhoog tot leidsman en verlosser aan sy regterhand, sodat hy Israel tot bekering kan bring en hulle sondes kan vergewe. En ons is getuies hiervan. Ons en die Heilige Gees, wat deur God gegee is, aan die wat aan hom gehoorsaam is. Toe die raad dit hoor, was hulle woedend. Hulle wou die apostels doodmaak. Een van die fariseers in die raad, een man met die naam Gamaliel, wat as leermeester van die wet van Moses by die hele volk in hoë aansien was, het toe opgestaan en gevra dat die apostels 'n rukkie buitentoe gevat moet word.
Daarna sê hy vir die raad, Israëlieten, julle moet voorzichtig wees wat julle met hierdie mense gaan doen. Een tyd gelede was daar die geval van Teudas, wat in opstand gekom en daarop aanspraak gemaak het dat hy iemand van betekenis is. Hy het 'n aanhang gekry van omtrent 400 man. Hy is doodgemaak en al sy volgelinge is verstrooi en die opstand het op niks uitgeloop nie. Daarna was dit Judas die Galileer wat in die tyd van die volkstelling in opstand gekom het met 'n deel van die volk agter hom. Ook hy is om die lewe gebring en al sy volgelinge is uit mekaar gejaag. Wat die huidige geval betref, my raad aan julle is, laat staan hierdie mense en laat hulle los, want as wat hulle wil en wat hulle doen mensewerk is, sal daar niks van kom nie. Maar as dit van God kom, sal julle hulle nie kan keer nie. Moenie dat dit dalk later blyk dat julle selfs teen God gestry het nie. Die raad het na hom geluister. Hulle het die apostels ingeroep, hulle laat slaan en hulle belet om weer in die naam van Jesus te praat. Daarna het hulle hulle losgelaat. Die apostels het van die raad af weggegaan, bly dat hulle bevoorreg was om terwille van die naam van Jesus vernedering te ly. En hulle het nie opgehou om die mense elke dag in die tempel en in hulle huise te leer en die evangelie te verkondig dat Jesus die Christus is nie. Tot sover. Kinders neig dikwels om moedswillig dit te gaan doen wat hulle nie moet doen nie. Hulle ouers sê, moenie dit doen nie, en dan toets hulle die ouers, om juist dit te gaan doen, wat die ouers sê hulle nie moet gaan doen nie. Maar dis nie net waar van kinders nie. Maar in die geval van die disippels, die apostels, is dit nie 'n geval van moedswilligheid nie. Hulle kry 2 opdragte. Een van die Joodse raad, die leiers wat sê, julle mag nie weer 'n woord oor Jesus sê nie. Dan die opdrag van die Heilige Gees wat sê, verkondig die boodskap van Jesus wat opgestaan het en die vergifnis van sonde. Is hulle tussen 2 vure? Is hulle in 'n hoek? Dit kan so lyk afhangende van wie jy dink die belangrikste is, die leiers of God self. In die moderne lewe kry mense dikwels dat mense sal sê, terwille van die vrede sal ek maar swyg. En dit het ook so met die disippels gebeur. Hulle het aan die begin eers geswyg, om wat te rede ook al. Die eerste keer wat die disippels moeilikheid opgetel het as gevolg van Jesus, is hulle nie in hegtenis geneem nie. Want hulle het vrees bevange uit Getsemane uit weggehardloop. Dalk was dit vrees vir die onbekende. Hierna het hulle nog by geleentheid hier en daar ontken dat hulle saam met hom is. Dalk ook vrees vir die onbekende. Die feit dat hulle Jesus geken het en sy volgelinge was, het nie gekeer dat hulle baie bang geword het nie. Maar dan, net 'n paar maande later, staan dieselfde manne op die trappies van die tempel in Jerusalem en hulle gee Jesus se genesing aan 'n lam man en duisende begin in Jesus glo. Toe die fariseërs en die priesters op hulle afstorm om hulle te arresteer, hardloop hulle hierdie keer weggie. Vroeg die aand, toe hulle al in die tronk, duidelik het iets verander. Hulle getuienis is onverskrokke en ondubbelsinnig. Hulle sê, helder en duidelik, Jesus het uit die dood opgestaan en ons kan nie stil bly nie.
Iets binne in hulle het verander. Na Jesus' opstanding en die uitstorting van die Heilige Gees het alles dramatisch verander. Die liefde vir Jesus het 'n oortuiging geraak wat niks kon omkeer of verander nie. Hulle het die getuienis van die profete en die werklikheid van die lewe in verband gebring met mekaar en gesê, die steen wat deur die bouwers verwerp is, is die hoeksteen. Daar is geen verlossing buiten hom nie. Daar is geen naam onder die hemele wat redding bring nie. Net hy en hy lewe. Hierdie gebeure word verder geneem in hoofstuk 4, wanneer Jesus se volgelinge gevul word met liefde en oortuiging deur die Heilige Gees wat alle vrees laat verdwyn. En dan kom die arrestasie in hoofstuk 5, waarvan ons vanoggend gelees het. Dit klink amper net soos die vorige keer. Hulle het aangehou om die evangelie oor Jesus te verkondig en wonders te doen, en al meer mense het aangesluit by die groep Jesus volgelinge. Hoewel hulle wonderbaarlik uit die tronk gered word, kom hulle nie ongedeerd daarvan af nie. Hulle kry eers die gebruikelike lyfstraf, soos in die Ou Testament bepaal. 40 houe met 'n lat, seker op die boude, of sal het nou sommer oral oor wees. Hierna is hulle weer besig om die evangelie te verkondig, terwyl hulle nou eerstehands bewus is, dat die aanslag teen hulle en teen die boodskap verskerp het. Maar daar was 'n dieper verbintenis tussen hulle en Jesus se gees, as op die eerste dag, toe Jesus hulle daar eenkant op die strand voorgekeer het en geroep het om agter hom aan te kom en vissers van mense te word. In hierdie dieper verbintenis het hulle deel geword van sy lyding en sy sterwe. Miskien moet ek dit weer sê, 'n dieper verbintenis met Jesus lei jou in sy lyding en sy sterwe in. Dis dan wanneer die geloof in wat hy gedoen het om jou te red, alles van jou vra en jy selfs daarna nog wonder of het genoeg is om te gee as 'n dankbare antwoord op sy liefde. Hulle was bereid gemaak deur die Gees, om alles wat het sou kos te ontbeer en deur te druk, vas te byt, selfs al sou dit hulle lewe kos. Is ook nie snaaks of vreemd nie, want dit is dieselfde liefde wat Jesus bewys het aan hulle, wat hom nou na sy hemelvaart volg. In die latere geskiedenis van die kerk sien ons dit ook by iemand soos Martin Luther. Net soos die disippels se oortuiging verdiep het, het Luther dieselfde beleef. En gesê, hoe meer ek van hom leer, hoe meer is ek oortuig van alles wat hy in sy woord vir my beloof. En hieruit spruit daar 'n nuwe lewe. Hierdie oortuiging gee moed en hoop, maak dat hulle met durf alles doen wat nodig is, alles wat hulle glo wat gedoen moet word om die boodskap verder te vat. En ons lees dit in die boek Handelinge, hulle kon nie ophou om te getuig. Daar word ook melding gemaak dat hulle vreugde en blydskap beleef het en met mekaar gedeel het, omdat hulle die voorreg gehad het om beledig te word terwille van Jesus se naam en self fisies moes ly terwille van hom wat gely het en gesterf het vir al hulle sonde.
En dan ten slotte die woorde van Gamaliel, wat die klomp leiers, die Joodse raad waarskie. Moet nie sommer net inspring en een ding doen nie. Kyk een bykie wat hier aan die gebeur is. Dan sê hy vir hulle, as iets nie van God kom nie, sal het vanself doodloop. Het sal nie eindtyd hou nie. Maar as het van God afkom, sal niemand dit kan keer nie. Daarvoor sal hy self sorg. Sy gees sal die boodskap laat loop. Eindtyd, sodat die wêreld kan weet, hy is die Here. Dank die Here dat die boodskap ook by ons uitgekom het. By ons hier in Kimberley en by die hele wêreld. Amen. Ons slotsang en antwoord op die prediking en die lees van die woord is lied 489, daarvan vers 1. Ontvang nou die seën van die Here en sê daarna saam Amen. Geliefdes, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van sy Gees bly met julle elkeen vir altyd.